Goed, kom ons maak oop by Romeine 8 vers 14. Ons gaan van vers 14 lees tot vers 27. Doen jouself 'n guns en gaan lees die hele Romeine 8 as jy tyd het. Ons gaan nog baie in ons reeks van die Heilige Gees gaan ons hierby stil staan by Romeine 8, maar vanoggend gaan ons lees vers 14 tot en met vers 27. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan sy verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God, ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered. En ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop jy tog nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook aan ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Tot sover. Vers 15, die Gees wat ons het, maak julle tot kinders van God, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader. Vers 26 en 27, die Gees staan ons ook aan ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge, wat nie met woorde gesê word nie, en God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Nou vir die wat saam met ons kuier, of wat dalk lanklaas hier was, as gevolg van omstandighede, in die oggende is ons besig, ek en Reinder werk saam, aan 'n tema wat ons in diepte bietjie kyk na die Heilige Gees. En ek het in hierdie week 'n e-pos uitgestuur namens ons, wat sê waar ons mee besig is, waar ons trek. En vanoggend staan ons stil by die Heilige Gees se rol in gebed. Nou, ons almal ken besigheidsvennote. Net so by wyse van hand opsteek, wie het al 'n besigheidsvennoot gehad? Wie het op die oomblik 'n besigheidsvennoot of sal daar van nou om 'n besigheidsvennoot hê? Wie het al besigheidsvennoote gehad? Net so vanaand, net so 'n paar nê. Nee. Dink ons almal ken hierdie konsep van besigheidsvennoote. 'n Besigheidsvennoot is daai persoon wat saam met jou werk nê, nee, wat jou help, wat saam met jou bestuur die besigheid hardloop nê. Nee. Dis waarvan ons praat vanoggend. Nou vanoggend kyk ons na die Gees, die Heilige Gees, as 'n gebedsvennoot. Maar ek wil hê, jy moet aan hom dink as die senior vennoot, nee, of die senior partner, wat saam met jou in die gebed is. So ons kyk vanoggend na drie dinge wat ons gebedsvennoot doen. Jou gebedsvennoot, nee, dis die Heilige Gees, bid saam met jou Abba, Vader, hy help jou om te bid, en jou gebedsvennoot praat en verstaan verskillende tale. Dis die drie dinge waarna ons volgend gaan kyk en waar ons by gaan stilstaan. Eerste een. Jou gebedsvennoot bid saam met jou Abba Vader. Nou, ons gaan na hierdie hele gedeelte kyk, maar kyk wat sê vers 15. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Daar's twee maniere hoe jy God kan nader
in gebed. Twee basisse hoe jy hom kan benader. Die eerste een is as slaaf. Nee, dit sê hierdie teks toch baie duidelik vir ons nie. As jy God nader as slaaf, dan is hy die baas en jy is die slaaf of die dagloner nie. Nou as jy sy slaaf is, nee, en denk bietjie daaroor, as jy nou op 'n manier aangejaag het, dan voel 'n slaaf nie werd om voor sy eienaar te gaan verskyn nie, want daar is gewoonlik straf in. Nee. Jy praat net met hom, wanneer hy vir jou sê, jy kan met hom praat. Jy praat net uit verpligting uit met hom. As jy iets moet doen, dan is dit is nie 'n vreugde nie, dit is nie 'n plesier nie, want jy staan onder hierdie verpligting om het te doen, hierdie slaafskap. Dink hier aan bijvoorbeeld, aan die verlore seun, wat terugkom, hy is nou al sy pa sy geld gaan vermors, nou kom hy terug en dan sê hy, ek gaan vir my pa sê, hy moet my nie as een van sy seuns behandel nie, maar as 'n dagloner nie, en daar kom, daar is 'n sekere context daaraan, maar ons gaan nie baie hierby stilstaan nie, want een van die heel eerste reeks thema wat ons behandel het in hierdie reeks, jy is gegaan oor kinskap, die geese rol in kinskap, so ek gaan net daarby aanhak, en dan gaan ons verder vandag. So dis die een manier, hoe jy God kan nader in gebed, as slaaf. Die tweede manier, is kan jy om beker om nader, as kind. En dit is twee werelde van mekaar af. Vers 15 sê vir ons, die gees maak ons nie meer tot slawe nie, nee, as jy 'n Christen is, as jy Christen word, as Christus se verlossing jou oorneem, dan kom die Heilige Gees in jou bly, en wat dit beteken is, jy kry 'n ander taal, waarin jy praat. 'N nuwe taal. 'N taal van kind. Nee. Met ander woorde, hierdie gees kom in jou in en hy laat jou roep. Nee, hy roep saam met jou. Abba, Vader. Met ander woorde, die gees gee vir jou 'n ander taal waarmee jy praat. Nou, Abba, het ons al baie van mekaar gesê, is 'n Arameese woord wat beteken papa of papi, nee, daddy. Nou dit druk 'n geweldige intieme verhouding uit, maar kyk gou mooi, die taal wat hier gebruik word, is nie die taal van 'n 8-jarige kind nie, hierdie is die taal van 'n 1 of 2-jariges, en ek is so dankbaar teenoor die Here, want dis precies waar ek in my lewe is nou, met my kinders wat so begin, papa, mama, nee, dis die taal wat hulle op die oomblik praat, nee, dit druk geweldige intieme verhouding uit, nee, En dis waar my seuns op die oomblik is, nie. Nou, papa en mama is een van die eerste woorde wat hy sê, nie. Dis instink, nie. Dit kom natuurlik. Nou, hoekom sê Paulus, hoekom gebruik hy hierdie woord Abba, nie? Want as jy mooi daaraan dink, 'n 8-jarige kind, en ek sê dit met mooi respek vanoggend, weet, hulle kan al dinge uitwerk, hulle verstaan al iets oor die lewe. Hy kan net kom en sê, papa, ek wil by die skoot sit, en kom ons gaan skop bal, nie. Dit sal vir my lekker wees. Ek wil hê papa moet dit en dit vir my doen, nee, maar 'n kind, nee, 'n infant, nee, een wat net begin praat, een of twee jarige kind, nee, as hulle sê papa, soek hulle net vir papa. Hulle wil opgetel word, nee, en hulle wil hom om die nek vashou. Hulle wil kyk, waarmee is papa besig? So wat Paulus sê hier is, as jy Christen word, nie, dan kry jy die gees. Hoe weet jy die gees? Daar is 'n taal wat in jou verander, en dit druk iets uit van 'n intieme verhouding. Sonder om 'n Christen te wees, kan jy dinge sê, jy kan met God praat, seker, maar dit gaan bloot gaan oor kennis, nie, dit gaan oor informatie, gaan oor ek soek dit, ek gee dit, nie, dit is 'n verhouding wat nie diep is, nie, en hoe weet jy dit? As jy bloot gebed sien as iets wat net meganies is, sonder verwondering, nee, dan gaan daar by jou behoefte wees om te bid as dit sleg gaan in jou lewe. Maar kyk bietjie hoe gaan dit. Die oomblik as dit goed gaan, het jy nie meer vir papa nodig nie. Dan raak dit so 'n bietjie stil in jou. Jy het nie meer daai, ek wil net vir papa hê. So as die gees in jou is, nee, dan is daar 'n nuwe taal waarmee jy praat, nie. Dit is 'n verlange net na God self. Jy wil sy nek vashou, nie. Dis iets wat jy nie gehad het toe jy nie die gees, as die gees nie in jou bly nie.
Jy soek hom, jy soek sy liefde, sy nek, nee, jy soek sy teenwoordigheid, jy moet net sy nabyheid beleef. Daai selfde kinders wat ek nou daarop gehad het, nee, en ons gemeente is geseën met baie van hulle. Deel van hierdie eerste woorde na papa en mama is, ah, woef, of kat, of tweet. Nee, wat is dit? Weet jy nie, kinders, en dit het vanoggend gebeur. Klein Lukas, daar was 'n voeltjie, en al wat hy sê is, wow, sê nie, hy soek die voeltjie nie, hy druk net verwondering uit oor wat hy is, nee, woef, papa, wow, tweet, kat, nee, dis verwonderingstaal wat hy uitdruk, nee, en dis die verhouding, waar die Heilige Gees jou sit. Goed, so hy nie net, hy skep die spasie, die ruimte, hy maak jou, daai verlossing wat Jesus vir ons bewerk het, nee, hy maak dit deel van jou, so dat ons kan sê, maar ek is 'n aangenome kind van God, nee, en omdat ek 'n aangenome kind van God is, gaan ek alles erf, wat God beloof het vir Jesus Christus, nee, en kyk gou hiersom, Christus was die eerste ene wat hierdie taal gebruik het, Abba, nee, Markus 14, denk ek, wat hy die taal gebruik, as hy bid aan Getsemane. En as ons hierdie taal kan gebruik, Abba, dan sê dit vir ons, jy dieselfde regte, en jy dieselfde kinskap, as wat die voorregte, as wat Jesus het, het jy. Hy het hom as Abba aangeroep, ons kan hom as Abba aanroep. Goed, so, dis die eerste ding, is die Gees skep die spasie vir jou, in 'n nuwe verhouding, nuwe taal, hy bid saam met jou, in hom, deur hom, laat hy ons uitroep, Abba. Goed, eerste punt. Het jy die verhouding? Wat se taal praat jy? Slaaf, kind, het jy die verhouding? Goed, die tweede ding wat die Gees doen, is hy help jou om te bid. En nou gaan ons bietjie na woorde kyk vanoggend. Daar spesifieke woorde in vers 26, wat ons moet uitlig, nee, wat dit maak het so mooi. Vers 26 sê, en net so kom ook die Gees ons swakhede te help. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Ek het die ou vertaling vir jou aangehaal daarsom. Nou vers 26 begin met en net so. Nou dit beteken dat hy sluit aan by iets wat hy alreeds gesê het. Nou Romeine 8 is gelaai. Nee, dit is 'n gelaaide hoofstuk hierdie. Wat sê hy voordat hy gesê het en net so? Ons het dit gelees. Kom ek verduidelik vir jou. Want dit gaan vir jou ook duidelikheid gee oor wat is daai swakhede waarvan hy praat hier so in die eerste gedeelte. So volg gou saam met my, wat staan hier so? En ek het kuns, baie kuns prentjies gekry om hierdie ding uit te beeld vanoggend wat ek vir jou wil sê. Paulus skryf hier in hoofstuk 8 en ek gaan nou nie die hele ding verduidelik nie. Hy sê, al is ons kinders van God nie, ons is nou vrygemaak en ons het die Gees, hy roep in ons uit, Abba Vader, is ons steeds in die wêreld. Ek gee nou my eie woorde hier so. Alright. Ons is in hierdie wêreld met sy pyn, met lyding, suffering, met bakstene wat deur hulle uitgegooi word, aardbewings, moorde, korrupsie, dis deel van hierdie lewe waarin ons bly. En ons as mense of sig, weet, ons vind dit moeilik, ons vind dit frustrerend, dis hierdie innerlike frustrasie wat ek en jy baie keer beleef. Maar die aarde ook. Nee, daar in vers 20 tot 23, dan praat hy van die aarde ook, nee, die blomme, die berge, die bome, die aarde sig ook, nee, ons sig en ons sien uit, want ons besef, ons is nog in hierdie wêreld. En albei, ons en die aarde, sig en ons sien, ja, Here, as u toch net kan kom, nee, as u toch net kan kom bekend maak, en alles kom net maak, sodat hierdie, dat ons kan ophou sig. Ons gaan nog hierby kom later in ons reeks, Reinder, gaan hierdie, oor hierdie sigtinge praat. Ek onthou, Prof Kassie het ook een keer gepraat oor hierdie sig, nee, sig. Hier is drie sigtinge, gaan nou vir jou verduidelik. Ok, so, ons sig, nee, die aarde sig, die mense sig, nee, en dis moeilike omstandighede, en ons het hierdie innerlike frustrasie, maar, nou sê die Here vir ons in hierdie gedeelte, twee dinge gee hy vir ons om ons te help. Eerste een is hoop, dit is gelees daar so, ek gaan nie nou iets daar sê nie, dis net hoop is een van die dinge, maar die tweede ding wat hy vir ons gee is, hy gee vir ons die Heilige Gees wat verseker dat ons aan
Abba behoort. En hy gebruik ook die voorbeeld, ek moet dit vir jou noem, dat hy sê dieselfde pad as wat Jesus Christus geloop het, van pyn en lyding, en toe het hy opgestaan, of is dood, opgestaan, en toe is hy verheerlik. Ons gaan dieselfde pad stap, nie, want ons volg moes vir Jesus Christus. So jy gaan ook die wêreld beleef met sy pyn en lyding, en as Christus terugkom, is ons verheerlik. Alright, dit is wat gaan gebeur. Maar tot dan, is ek en jy deel van 'n stikkende wêreld, ons is hartseer, ons het innerlike frustrasie, en ons, tydjie weet ons nie, rarig wat fout is nie, maar tot dan is ons breekbaar, en het ons beperkinge. Goed, nou, die tekst. En net so kom die gees ons swakhede te help, swakheid, nee, nou die idee wat hier geskep word met swakheid, is 'n breë term, dit verwys na dit wat ek nou genoem het, die voorgenoemde, nee, van hierdie swakheid, hierdie pyn, hierdie lyding, nee, so dit verwys nie net na gebed nie, maar na alles waarmee ek en jy as mens sukkel, en waarmee ons frustreerd is, en waarmee ons swak is, nee, ons het beperkinge, ons het onvermoe om alles te verstaan, nee, dis deel van die swakheid, hierdie prentjie, beeld het van geweldig goed uit, van hierdie frustrasie, en, weet, dis, nog rooi ook, om het net mooi in te kleer vir ons, oor hoe ons baie keer voel oor die lewe. Maar dan gaan hy verder, nie, Paulus sê, ons is so swak, dat ons nie eens baie keer weet, waarvoor om te bid nie. En het gaan nie noodwendig hier oor hoe ons moet bid, weet, moet ek my oë toemaak, of oophou, moet ek staan, of sit, of hande opsteek, of, dit is nie waar het gaan nie. Dit gaan nie oor dat ek en jy is nie goed met gebed nie. Die woorde wat ek hier gesê het is, ons sak met gebed. En om eerlijk te wees met jouself, vraag vir jouself bietjie die vraag af, hoeveel keer het jy dit dalk al beleef? Dat jy nie weet waarvoor om te bid nie. Hoeveel keer het jy dit al beleef, dat die behoefte wat jy wil uitspreek, is daar nie woorde voor nie. Die behoefte is groter as die woorde wat jy het. Nee. Hoeveel keer het jy al vir jouself gevra, bid ek vir die regte dinge? Bid ek volgens die wil van God? Partykeer keer voel dit vir jou, en dis 'n nuwe woord, jy gaan nie in die woordeboek kry nie, maar ek dink jy gaan kan resoneer met waarmee ek sê, is die woord, jy bid partykeer en dit voel vir jou, of jou gebed net so in die plafon vaslaan, nie. Ons plafoneer nie, in ons gebede. Vergeet die woord. Ons sukkel. Ons wonder. As daar iets met iemand gebeur, of 'n krisis is in iemand se lewe, het ons nie noodwendig woorde om ons in gebed uit te druk van hoe ons saam met hierdie persoon voel nie. Iemand wat op sy sterfte lê, kan nie noodwendig praat nie, kan nie hierdie woorde uiting gee aan nie. Soms is jy net te hartseer om dit wat jy voel net te uit te kry, of te bly, nee, of te kwaad, of te bedruk, of te plat geslaan, deur wat ook al die lewe met jou maak. So 'n goeie plek, en wat jou gebedslewe geweldig baie gaan aanhelp, is as jy net kan herken, daar is onvermoë van my om alles te verstaan, ek besef hierdie swakheid en hierdie innerlike frustrasie wat ek het, en ek weet nie altyd wat om vir die Here te sê. As jy daar kan begin, gaan gebed jou geweldig baie help. Of gaan dit jou gebed baie help? Toch sê die Here, in jou swakheid, in die feit dat jy nie weet waarvoor om te bid nie, dan kom die Gees en hy help ons. Hy help, dit is 'n prachtige vertaling. Maar as jy moet gaan kyk na die oorspronklike taal, en dit is hoekom ons 3 jaar se suffering deurgaan by die teologiese skool, dan gee hierdie woord help vir jou die betekenis van iemand wat langs jou inkom, kyk hierdie mooi prentjie, iemand wat langs jou inkom en jou help met dit wat teen jou is, of teen jou werk, of teen jou druk. Ok, so as die Gees kom en hy help ons, dan kom hy langs jou in, en hy help jou dra, help jou ondersteun met dit wat teen jou werk, teen jou is, of teen jou druk. Iemand kom in en hy help jou draai en kyk God se genade. Nie net herinner die Gees jou dat jy
aan God behoort nie, dat jy sy kind is nie. Hy help jou ook in sy swakheid, daar waar jy sukkel, daar waar woorde ontbreek, gaan die Heilige Gees aan met jou gebed. Weet jy wat beteken dit? Weet, ek en jy denk baie keer, weet, God doen sy gedeelte en ek doen my gedeelte. En deel van my gedeelte wat ek moet doen is, ek moet glo en ek moet bid. So asof dit is my ding wat ek doen en God, dis wat jy doen. Dit alles wat hy doen, behalwe nou dit. Maar as ons sê dat die Gees help ons om te bid, hy kom langs ons in, dan is gebed nie 'n ding wat jy alleen doen nie. Want die Gees is jou vennoot in gebed, wat jou help nie, wat in die swakheid van, Here, ek weet nie wat om te sê, ek weet nie waarvoor om te bid nie, ek weet nie wat om te vra nie, dan kom die Gees in en hy help jou. Hy maak jou gebed mooi. As jy woorde opraak, moet jy weet dat die Heilige Gees se woorde nooit opraak nie. En hier kom die mooi ding. Hoe doen hy dit? Pleit. Maar die Gees self pleit vir ons nie. But the Spirit himself intercedes for us. En dis vir die Heilige Gees doen. En dis hoe hy dit doen. Dis hoe hy jou help nie. Is hy tree vir jou in by die Vader. Nou, wat beteken intree of intercede in Engels? Dit beteken staan tussen. Nee. Red. Dis die woorde, wat beteken as iemand vir jou intree. Nou is dit ook so dat in die Bybel, en ek wil dit vraag vir jou noem, weet ons gewoonlik dat ons sê, maar Jesus is besig om ons in te tree by die Vader, nee. En hy doen dit. Hebreë 7 vers 25 sê dit vir ons baie mooi. Maar hierso lees ons dat die Gees vir ons intree. Ook by die Vader. En kyk hoe mooi is dit, nee. En hoe, net weer hoe die Here hierdie hele jaar sy thema's so omarm en saamvat. Want in die begin het ons gepraat van die drie eenheid, nee. Heel in die begin in Januarie, van hoe perfect die drie eenheid saamwerk. En kyk hoe werk het hierso. Die Vader is die ontvanger van die gebede. Jesus Christus tree vir my en vir jou in wat betref verlossing, nee. Here, ek het gesterf vir hom, ek tree in vir hom. Die Heilige Gees kom en hy tree vir ons in wat betref mooi maak. Heilig maak nie. In geval van gebede, vat hy ons gebede en hy maak dit mooi. Hy maak ons sinne klaar. En kom ek verduidelik vir jou prakties, hoe werk hierdie? As ons sê die Gees pleit vir ons, of tree vir ons in, staan tussen, red. Ek dink jy het al baie beleef dalk, dat wanneer jy praat, of jy wil iets verduidelik vir iemand in 'n geselskap, ek sukkel geweldig baie daarmee, dan grou ek om die regte woorde te kry, om myself uit te druk, sodat die mense wat luister, presies kan verstaan wat ek sê. Maar ek sukkel daarmee, baie keer, dit het gisteraand weer gebeur in 'n gesprek waar ons was, waar ek myself probeer uitdruk, maar ek kry net nie die regte woorde of nuance om te sê, dis wat ek bedoel nie. En omdat Wiki my ken en die story ken, kom sy van die kant af in en sê, wat Reinhold bedoel is dit? Ta-ta-ta-ta-ta-ta, nee. En, ek bedoel het baie mooi, sy doen het baie goed, en met baie diskresie. Maar ek denk, jy moest al baie beleef het in jou leven, waar iemand praat, iemand iets sê, en dan kom iemand anders in en sê, wat hy bedoel is dit? En dan kom hy, en hy sê, dit klink klaar, en jy denk, hoe kom ek het nie gesê het nie? Nee, maar ons sukkel daarmee, en dis wat die Gees doen, nee. Hy red jou gebed. Hy red jou sin, hy maak die ontbreekte woorde wat nie daar is nie, maak hy vir jou klaar. Of ons gedagtes in gebede is baie keer weer, soos 'n 1 of 2-jarige kind, weet wat, wat hierdie brabbeltaal praat, niemand het 'n klou wat hulle sê nie, hulle verstaan mekaar, maar ons verstaan nie hulle nie. En so nou en dan kom daar 'n woordjie uit wat sin maak, maar jy as ouer, jy as vader, as mama, verstaan wat daai kind probeer sê. So jy kan vir hom sê, as hy sê, hat om van melk, nee, melk, dan kan jy vir hom sê, o, jy soek melk, nee, o, is jou doek vuil, weet, of wat ook al, nee, jy kan sy sinne vir hom klaarmaak, jy, en dit, dis wat die Heilige Gees doen, as hy pleit of intree. Hy red, hy staan tussen, hy maak mooi, maak klaar dit wat ontbreek of dit wat ons sukkel om uiting te gee. En hy doen dit so goed
dat die gebed van jou inpas, volgens Godse wil. En dis die derde punt, dat jou gebedsvernoot, die Heilige Gees praat in verstaan verskillende tale. Nou, hier is hier die tale waarvan Korintiërs praat, van jy weet, ons praat in verskillende tale, soos wat ons nou maar hoor vandag nie. Hierso gaan het oor onuitspreeklike sigtinge, daar staan in die gedeelte, dat die Gees vir ons intree met woorde wat ons nie kan verstaan nie. Nou kyk gou hiernaam. En dis die mooi ding van hierdie teks. Ons het nou gesien, dat die Gees maak ons as kind, en hy roep in ons uit Abba Vader, en ons het gesien hierdie sig, hierdie wêreld waarin ons leef, en die aarde sig, kreun, ons as mens sig en kreun, en hierso lees ons, dat die Gees vir ons intree, en julle weet nie wat beteken dit, of pleit, met versigtinge, hier kom die woord weer deur, Engels is groan, moaning and groaning, wat nie met woorde gesê kan word nie. Julle, hier is wat dit beteken. Net soos wat ek en jy sig in vers 23. So word jou sig die Heilige Gees se sig. Wat net weer wys dat God nie op 'n afstand staan nie. Hy weet waar jy gaan, hy ken jou sigtinge, hy ken jou hart, hy weet presies wat dit is wat jy probeer sê, wat jy nie kan sê nie. Hy weet dit, want hy staan nie op 'n afstand nie. Maar as die Gees dit doen, met woorde wat ons nie kan verstaan, of wat ons nie kan hoor nie, ons is nie seker wat die vertaling vir ons sê nie, maar dit maak nie saak nie, want die Gees ken jou taal, hy ken jou hart, want hy leef binne in jou, en omdat hy jou hart ken, en omdat dit God is wat in jou bly, en omdat daar staan God die Gees se gedagtes ken, en dis baie moeilik om te verstaan, want die drie-eenheid is bietjie wollerig vir ons, maar dit beteken het, en sê vir ons dat wanneer jy bid, verstaan die Gees dit, want hy verstaan ons harte, en omdat hy ons harte verstaan, en omdat die Vader die Gees se denke en gedagtes ken, is daai gebed mooi, is die gebed reg, verstaan God dit, en is dit in sy wil, want die Heilige Gees sê dit in sy wil. Die Vader ken die Gees se gedagtes, en die Gees, of God, ken jou hart, vers 27. Is die binnenkant van die hart hierdie. Iemand wat naby in jou leef, jou man of vrou of kinders, ken jou, jy dink, hy ken jou baie goed. Maar in ons harte is daar gedeeltes wat mense nie van jou ken nie. Bruce Springsteen sing van The Secret Garden, wat jy nie ingelaat word nie. En selfs jy is baie keer, as jy op 80 op die stoep sit, en tee drink, of op 30 for that matter, en jy kom achter, wow, ek het so pas iets vir myself geleer. Dat is goed wat jy nie van jouself weet nie, en God sê, hy ken ons harte, hy deurgrond ons harte, die Bybel is vol daarvan, hy toets die harte, dis die dinge wat daar deur staan, hy weet wat die woorde, achter die woorde is wat jy eintlik bid, hy weet wat het is, wat die woorde is wat jy net nie het om te beskryf nie, en verder, omdat die Gees saam met jou Gees bid, en jou gebed mooi maak, en jou gebed in lijn bring met Godse wil, omdat die Vader die Gees se gedagtes ken, weet jy wat beteken dit vir my en vir jou? Jy kan nie jou gebed opneek nie. Jy kan nie. Jy kan nie een fout maak daarmee in die context nie, want die Gees help ons nie, hy maak ons gebede mooi, bring het alleen met Godse wil, hy maak het klaar, hy bid as jy nie kan bid nie, so jy hoef nooit, luister mooi, jy hoef nooit te voel, dat jy nie goed genoeg is om te bid nie, omdat jy vuil voel, dalk, omdat jy nie weet wat om vir die Here te sê, of waarvoor om te bid nie, of jy wil eers uitvind wat sy wil is, voordat jy met hom praat hier oor nie, want jy gaan dit nooit reg kry nie, want ons leer God se wil ken, soos wat ons bid. Die Gees vat jou sig, en hy maak het mooi by die Here, en hy bid namens jou en volgens jou, en nie vir jou huiswerk. Iets om bietjie na te dink oor, iets wat jy in hierdie week kan gaan toepas. Na aanleiding van wat jy nou vandag gehoor het. Hierdie gedeelte moet nie maak dat jy sê, nou gaan ek minder bid nie. Inteendeel, bid meer. Want die Gees help jou. Wanneer jy bid, dink, ek is nie alleen nie.
Sien, dis nie net ek nie. Ek hoef nie hierdie perfekte gebed te bid nie. Of as ander mense bid, te dink, hulle is nie besig om regtig vir my, weet, as jy op jou op 'n siekbed lê en iemand bid vir jou en jy hoef nie te dink, hierdie ou is nie besig om nie mooi te bid nie. Want hy bid nie alleen nie. Bid met meer vrymoedigheid. In plaas van om heeltyd om te gee oor of jy dit reg kry of nie, bid, want die Gees staan jou by. En as jy gewonder het tot nou toe, hoekom jy enigszins moet bid, weet, want God weet aan alles, dit klink amper half as ons praat van hierdie wonderigheid van die Gees in ons, maar God is eintlik Gees, en, weet, en die Gees is ook God, dan klink dit amper half asof God met homself praat, weet, deur ons. Maar is die rede, hoekom God vir ons moet bid, want jy, terug by vers 15, is God se kind. Omdat jy sy kind is, hoor hy jou selfs as jy 1 of 2-jarige brabbeltaal praat. En hy wil hê jy moet bid, want dit is 'n uitdrukking van verhouding, dit is 'n teken dat jy op hom vertrou, en dit is 'n teken vir God, dat hy vir jou net genoeg is. Denk 'n bietjie daaroor. Kom ons bid saam. Vader, as ons die woorde hoor vanoggend, dat ons nie alleen is as ons bid nie, dat U vir ons intree, dat U vir ons pleit, dat U ons met ons swakhede help, met die innerlike frustrasie waarin ons is, Here, dan kan ons nie anders as om eintlik net 'n loflied te wil sing en net verwonder te wees oor wat U is en wat U doen in ons lewe nie. Ons moet kom erken dat ons baie kere U benader op 'n slaafbasis. En ons is jammer daaroor, want dan kom ons nie met verwondering na U toe nie, en ons sien in ons lewe hoe ons afgly in ons gebede as die dinge begin goed gaan. Maar Vader, ons wil net verwonderd wees oor wie U is, en oor U as Vader, en ons as U kind. Ons het vanoggend gesien wat dit is wat U vir ons doen. Here, en ons moet erken dat ons hierdie lewe baie geniet, en dankie daarvoor. Dankie dat U vir ons sê ook ons hierdie lewe kan geniet, maar ons moet vandag kom pleit, en ons moet kom erken dat die lewe partykeer swaar druk op ons. Here, U ken ons harte, U ken elkeen van ons wat hier sit vandag, wat hierdie boodskap hoor, sy gedagtes, U ken ons sigtinge, U ken daai woorde agter die woorde. U weet daai kere wat ons net daar op die bed lê en net nie weet waaroor om wat om vir U te sê nie, waarvoor om te bid nie, Vader, dan weet ons dat U daar is om ons gebede mooi te maak en goed te maak en reg te maak en klaar te maak en lyf en vorm en wil aan te gee. En ons prys U daarvoor. Almal wat in hierdie week in die hospitaal was of is, Here, wat hierdie frustrasie beleef, wat deur hierdie lyding gaan, mag hulle ook dit hoor wat ons vandag hier vir mekaar sê, sodat hulle ook versterk kan word daardeur, en dat ons eie gebedslewe verryk en versterk kan word hierdeur. Vader, maak ons bidders, want ons is kinders van U, en ons wil deur ons gesprekke met U verhouding en net verwondering uitdruk oor wie U is en wat U doen in ons lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.